Ek dink as 'n mens mekaar liefhet, dan groei jy na mekaar toe. En die ware liefde is 'n Korintiërs 13 liefde. Dit is een van die mees klassieke hoofstukke in die Bybel. Jacques, Chamon, wat 'n mens gereeld kan lees en kan verstaan. Want die Bybel sê also ook, al die goed van die wêreld het, maar ek het nie dit eet ek niks. Liefde is 'n onontbeerlike, belangrike aspek in elke huwelik. It's love that makes the world go round.